Ons wêreld is stikkend. Mense se lewens is stikkend. Dalk besef jy op hierdie oomblik dat dit ook vanoggend van jou lewe waar is. En meeste kere is daardie stikkindheid op een of ander manier, direk of indirek, 'n simptoom dat God se herstellende koninkryk nog nie deurgebreek het in hierdie lewe nie. Die herstel, die shalom wat God in mense se lewe moontlik gemaak het, het nog nie hier gestalte gekry nie. En dis op hierdie punt waar die kerk 'n rol het om te speel. Die kerk van Christus moet die draers wees van die liefde van God, van die verlossende oorwinning van Christus en van die hoop op die nuutmakende werking van die Heilige Gees, sodat die vrede van God, die shalom van God in oorvloed kan deurbreek. En dis wat ons ook vir jou wil doen. Ons wil jou help om die Vader se liefde, die Seun se verlossing en die nuutmaking van die Gees in jou lewe en in jou stikkindheid te beleef, sodat die heelheid wat God kom bewerk het, ook daar kan deurbreek. En dis hoe ons ons roeping in hierdie wêreld verstaan. Ons wil jou help.